Goeiedag, ek is Louis Erasmus en ons praat vandag oor nationalisme wat wereldwijd wen. En dan praat ons nie hier net van is groei in die steen van nationalistische partye nie, maar lande wat deur nationalistische regerings regeer word. Daar is talle lande oor die wereld as mens dink aan die Japan, Indië, Brittanje, Brazilië, Hongarije en talle ander lande word vandag geregeer deur nationalistische leiers en nationalistische regerings. Die VSA het vandag 'n openlike nationalistische president in die persoon van Donald J. Trump, wat absoluut die toon aangee vandag in die wereld. Hierdie tendens het begin in 2010 en is eintlik verbuisterend dat die liberale wereld so 'n dramatiese ommekeer kon maak vanaf liberale denke na nationalistische denke. Hierdie tendens sien ons ook in Suid-Afrika, deurdat die Vryheidsfront in die 2019 verkiesing met 150% gegroei het. Nou, al hierdie regering stem nou nie ooreen met hoe ons beskouing van Afrikaner en nationalisme met sy christelike calvinistiese karakter nie, maar verteenwoordig almal, of bykans almal, die christelike waardes in die wêreld. Punt is, en dit is belangrik, dat as die prentjie in die wêreld so gelyk in 1990 tot 94, so evident Klerk nie in staat gewees het om sy verraad deur te voer nie. In Hongarije byvoorbeeld het die leier Viktor Orbán vir die aardsliberalis George Soros met sy Open Society en vriend van evident Klerk uit sy land uitgejaag. Daar is vandag in die wêreld twee groot magte, namelijk nationalisme en liberalisme. Terwyl die nationalisme staan vir eie land, eie volk, staan die liberalisme vir die verachting van God en het drijf na een eenwereldregering. Dit is ook duidelik dat die pendulum geswaai vanaf liberalisme na nationalisme. En nou die groot vraag is, eerstens, waar staan jy as individuele Afrikaner ten opsigte van hierdie stryd? Staan jy aan die kant van die liberalisme of aan die kant van die nationalisme? En natuurlik, ons as Afrikaners is gebore nationalisme. En tweedens ook, waar staan ons as Afrikaners as groep ten opsigte van hierdie tendense? En dan kan mens vandag duidelik die oproep maak. Carpe diem. Gryp die geleentheid, gryp die dag, sodat ons kan begin bou aan ons eie strukture, ons eie gebiede, ons eie skole, ons eie werksomgewing. Dit is moontlik, want die geleentheid doen hom nou voor. Hierdie strukture kan vir die Afrikaner baie beteken. Die saak is dat die tyd nou ryp is, sodat ons allemaal saam kan trek op pad na ons eie. Dit dan vir vandag, en ek herinner u net daaraan om die regte knoppies te druk, die hou van knoppie, die inteken knoppie, en lui die klokkie wat sê dat u in kennis gestel word van hierdie episodes, en soos die Engels sê, like en subscribe. En dan die belangrikste van alles is, vir vandag en vir altyd, kyk boontoe. Baie dankie.